Kom ons bid saam. Here, maak dit stil in ons harte, ten spyte van die wind wat buite waai. Here, maak dit rustig in ons, dat ons kan fokus op u wonderlike woord, die woord van God, wat lewe gee, wat krag uit die dood laat kom, deur Jesus, wat die dood oorwin het. Here, praat met ons vandag, gee vir elk een van ons 'n boodskap, tot die eer van ons wonderlike Here Jesus Christus. Amen. Kom ons lees Filippense 3 en ons gaan so 'n stukkie teruggaan van laas week. Kom ons gaan weer van vers 7 af. Paulus sê maar wat eers vir my 'n wins was, dit beskou ek nou as skade. Ja, waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Jesus Christus my Here ter wille van wie ek alles prysgegee het en ek beskou dit as skubala, dis die Griekse woord, gemors, drek, sodat ek Christus kan verkry. Nou vers 9. En in hom gevind te word, nie met my eie geregtigheid wat uit die wet kom nie, maar die wat deur geloof in Jesus Christus kom. Die geregtigheid wat van God kom deur geloof. Nou, vers 10, dit is nou waarop ons vandag wil fokus. Sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap met sy lyding, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Nie dat ek dit al verkry het nie en volmaak is nie, maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broers, ek reken nie dat ek dit al alles self gegryp het nie, maar een ding doen ek. Ek kyk terug na my probleme. Nee, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. En nou wil ek net spring na vers 17 tot aan die einde. Nou sê Paulus, wees my navolgers, broeders, en let op die wat wandel soos julle ons tot voorbeeld het. Vers 18, want 'n paar mense, nee, want baie van wie ek julle dikwels gesê het, en nou ook met trane vir julle sê, met trane, hulle wandel as vyande van die kruis van Jesus Christus. Hulle einde is die verderf. Hulle God is hulle buik of hulle maag, of hulle vlees. En hulle eer is in hulle skande, en hulle bedink al hierdie aardse dinge. Maar nou sê hy, vir die gelowiges, maar ons burgerskap, is in die hemele, van waar ons ook ons verlosser verwag, die Here Jesus Christus, wat ook ons vernederde liggame van gedaante sal laat verander, om gelykvormig te word aan sy heerlike liggaam, volgens die werking waardeur hy ons ook almal met homself onderwerp. Here, dankie vir hierdie ongelooflike, wonderlike gedeelte uit Filippense 3. Paulus sit in die tronk en hy verduidelik vir hulle oor die krag van God, oor die kruis, om te vergeet wat agter ons is en vorentoe te gaan. En dan die hoop op die opstanding. Here, gee vir my die woorde om te probeer iets vasvat van wat Paulus hier vir ons probeer kom leer, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Vriende, julle gaan my moet verskoon. Ek raak sommer net opgewonde, net om dit te lees. En ek wil vir elkeen wat luister vandag sê, kan ek vir jou vra, dat as ons klaar is met hierdie reeks oor Filippense, dat jy asseblief weer Filippense gaan lees. Hoofstuk 3 en 4 wat ons vandag so stukkie op ingaan. Ons kan regtig net aan die oppervlakte raak. En ek wil jou aanmoedig om hierdie week weer en weer dit net weer te gaan deurlees. Die diepte is net absoluut, absoluut wonderlik. Nou goed, ek wil vandag weer soos in die verlede net op 'n paar dingetjies fokus. Net om julle eintlik lus te maak om dit self verder te gaan ontdek. En ek wil begin om te praat oor hierdie krag van die opstanding waarvan Paulus praat. En ek wil vir julle eerlik wees, ek het hierdie week geworstel daarmee. Want in dieselfde sinnetjie sê Paulus, die krag van die opstanding kan beleef en ek moet 'n kruis dra. Die krag van die opstanding en die gemeenskap van sy lyding moet beleef. En hoe moet ons dit verstaan? Hoe werk dit? Want julle weet mos nou, ons kry mense in kerke wat sê, jy het krag
en jy spreek en jy lewe en dan gaan soek jy dit en sê, maar dit is nie wat die Bybel sê nie. Dit is nie wat Paulus hier probeer sê nie. Jy kry mense wat verklaar, jy weet, ek is in beheer en ek het hier die krag van God in my lewe. Maar eintlik sien jy dat hulle vergeet dan wat in die tweede deel staan, dat ek gemeenskap met sy lyding kan hê. Hoe werk dit in mekaar? Die krag van God se opstanding. Jesus het opgestaan, nou hoe werk dit? Ek moet sterwe en die krag van God is in my. Hoe pas dit by mekaar? Hoor wat sê Paulus op 'n paar plekke oor hierdie krag van God wat in ons werk. Hoor wat sê hy in Efesiërs oor hierdie krag. Hy sê, hy praat van die uitnemende grootheid van die krag vir ons wat glo. Na die werking van die krag van sy sterkte wat gewerk het in Jesus Christus toe God hom uit die dode opgewek het. Nou hoe werk dit? 'N Krag van God, maar ek moet my kruis optel. Wat sê Filippense 4 vers 13? Ek is tot alles in staat deur Jesus wat vir my die krag gee om dit te doen. Wat sê Paulus in 2 Korintiërs 12? Die Here sê my krag kom in volle werking in jou lewe. My krag kom in jou lewe. Maar deur wat? Deur 'n kruis, deur 'n doring in die vlees. Hoe kry ons dit by mekaar? 2 Korintiërs 5 sê, almal wat in Jesus Christus glo, is jy's 'n nuwe mens. Die krag van God het in jou gewerk om jou tot bekering te lei. Vriende, hierdie is nie die krag wat uit ons vlees kom nie. Dis nie 'n krag wat my laat lekker voel. Dit is nie soos 'n genie of 'n Vader Kersfees en hy gee vir my hierdie zap, hierdie krag wat my laat lekker voel nie. Dis die misterie van hoe God die opstandingskrag van Christus werksaam het my dood. Die kruis van Jesus Christus. Hoor hoe pas dit in mekaar? Wat sê Jesus in Markus? Markus 3 keer wat Jesus praat oor sy dood. Hoor wat sê Jesus in Markus 8. Hy sê, wie agter my wil aankom, moet lewe spreek en krag spreek en sal my volgeling wees. Nee, hy sê, wie agter my wil aankom, moet homself verloon, sy kruis optel en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red in hierdie wêreld, sal dit verloor. Jesus kondig sy dood aan en dan sê hy elke keer vir sy volgelinge, en soos wat ek gaan sterf, gaan julle ook sterf. En dan gaan Jesus sterf en dan gaan die opstanding later kom. Ons gaan nou by die opstanding kom. Maar is dit nie merkwaardig nie? Die krag van God wat in ons werk, soos wat ek sterf. En dit voel nie vir my of die krag van God in my is nie. Dit voel vir my of ek dood is, of ek gaan deur 'n krisis, en die Here sê verder, die tel jou kruis op. En dan sê hy, wanneer ek swak is, kom sy krag in my na vore. Hierdie is, waarvan ons praat, is die alreeds in Christus, maar ons gaan nou by die nog nie kom. Ons is alreeds nou geestelik deur die krag van God opgewek. Maar dit voel nie vir jou so nie. Jou siel is deur God gered. En dit werk deur die kruis van Jesus Christus. En nou is die probleem, nee, ons sit in 'n wêreld waar die kruis 'n struikelblok is. Hoor wat sê Paulus in 1 Korintiërs 1. Hy sê, ons verkondig Jesus Christus wat 'n struikelblok is vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Hulle kan dit nie verstaan nie. Dit maak nie vir hulle sin nie. Die Jode kan nie verstaan dat die Messias moes gesterf het nie. Hulle wou oor Dawid gehad het wat daar inkom met mag en mening. En Jesus kom en hy sê, nee, hy moet sterf. En is dwaasheid vir die Grieke. Hulle lag vir Paulus uit as hy vertel van Jesus Christus wat betaal het aan die kruis, wat gesterf het. So hier het ons Jesus wat sterf en daardeur kom die krag van God in ons te werk. Deurdat ons sterwe, is hier 'n geestelike krag van God wat ons red. Nou, kom ons gaan verder aan. Nou sê Paulus, ek jaag dit na. Ek gryp dit aan. Nou goed, nou moet ons nie weer dink dat ek verdien nou weer my geloof nie. Ek verdien my redding nie. Hy sê weer prachtig, omdat ek deur Jesus Christus gegryp is. Is dit nie mooi nie? Soos wat ons die vorige keer gesê het, werk jou redding uit met vrees en bewering, want dit is God wat in jou werk.
Dit voel verskriklik as ons dit moet doen. Dit voel of het ek is wat dit doen. Ek sterwe en die krag van God kom werk in my om daar die werk te voltooi. En dan sê hy, ons vergeet wat in die verlede is. En ons moet vorentoe gaan. Ek moet eerlik met julle wees, dis baie keer bitter moeilik om nie daai ou koeie te gaan uitkrappie. Die klomp van julle is nog redelik jonk, julle het nie baie ou koeie wat julle kan gaan uitkrap nie. Hier kom Paulus en hy sê, ek vergeet wat agter my is. Dis soos 'n atleet wat moet fokus. Moet vergeet van die kere wat jy verloor het. Jy fokus om die eindstreep te behaal. En dan praat hy hier van hierdie wonderlike roeping wat daar vir ons in God is. So hier het ons die krag van God wat in ons werk, maar is in ons swakheid. En saam met dit is dit, ons sterwe aan onsself. En hier het ons 'n tipe van 'n geestelike vervulling nou reeds van die opstanding van Jesus in ons lewe. Dit is 'n tipe van 'n opstanding wat nou reeds vorentoe kyk na Jesus se opstanding later. Goed, kom ons gaan na vers 18 toe. Nou sê Paulus, daar is baie wat as vyande van die kruis van Christus lewe. Baie. Hy sê nie bietjie nie, baie. Wat sê Jesus in Matteus 7? Matteus 7 sê Jesus, daar is baie wat nie deur die noupoort gaan. Jesus sê, gaan deur die noupoort, want groot is die pad en wyd is die pad wat na die verderf lei, en baie gaan daarop in, maar die poort wat na die lewe lei is smal. Paulus sê, want baie is daar. En nou is die interessante ding, hoe reageer Paulus hierop? Het julle dit al gesien, vers 18, wat sê Paulus daar? Hy sê dit nie met arrogantie, soos 'n fariseer, ja, daai ouens, kyk hoe sleg is hulle nie. Wat sê Paulus hierso? Hy sê dit met wat? Met trane. Wanneer laas het ek en jy gehuil oor 'n vriend of iemand wat verdwaal het? Wat sê Jesus in Lukas 19, as Jesus inkom in Jerusalem? Toe Jesus naby die stad gekom het, het hy gehuil. Vriende, dit is baie maklik om al die regte goed te glo en presies te weet wat as die gereformeerde leer en in detail dit te ken en uitmekaar te pak en al die kommentare te hê, maar om soos 'n fariseer na die wêreld te kyk en nie Jesus se hande en voete te wees vir hulle wat buite staan. Wat doen Jesus by die vrou by die put? Sy het 5 mans gehad en die ou by wie sy is nie eens haar man nie. Wat doen Jesus? Hy vra vir haar water. Hy mag dit nie doen nie. Die fariseers wil hom kruisig oor hierdie tipe goed wat hy doen. Jesus breek al daai grense. En wat sê Jesus dan vir haar? Jesus keer nie goed wat sy doen nie. Jesus gee vir haar verlossing, sy kom tot bekering. Kan ek jou vra die week, miskien by die werk is daar iemand wat jy weet maar nie die Here ken nie, kan ek jou vra om met liefde uit te reik, om vir daardie persoon te bid, om te gaan huil, om die woord van die Here vir hulle te gee, soos Jesus het gedoen het. Paulus wat hier skrywe met trane. Paulus was opreg. Hy sê hulle wandel as vyande van die kruis van Jesus Christus. Hulle einde is vir die verderf. En nou sê hy, hulle God is, nou wil ek vir julle die Griekse woord daar gee, hulle God is die koelia. Koelia is die Griekse woord vir jou maag of jou ingewande. Nou, Paulus gebruik dit as 'n tipe van 'n metafoor vir mense vir wie hierdie wêreld se genot, dis hulle God. Ken julle sulke mense? Dis altyd die volgende party. En die volgende was jy by daai party gewees. Jy het daai een gesien, jy het daai een se outfit gesien. Dis mense wat hierdie wêreld is hulle God. En nou sê hy verder ook, dis hulle eer. Ken jy mense wat so daarin lewe dat hulle is verblind? Hulle is werklik verblind van daardie mense.
Wat sê Paulus in Romeine 1? Hulle doen nie net hierdie dinge nie, maar hulle keer ook goed die dinge wat hulle... Ken julle ook mense in kerke wat hierdie dinge goed keer en ook goed praat? Hulle is verblind. Hulle is in opstand teen die Here. Wat sê Paulus, as daar nie 'n opstanding is nie in 1 Korintiërs 15? Laat ons wat? Eet en drink. Dis weer. Dan is dit alles hier, in hierdie wêreld. Maar nou sê Paulus, wat sê hy? Hy sê ons burgerskap, is nie van hierdie wêreld nie. Ons burgerskap is van die hemel. Waar vandaan ons verlosser Jesus Christus verwag. En nou praat hy oor die opstanding. En nou wil ek net so 'n bietjie 'n ekskursie vir julle vat. Julle sal weet daar is liberale teoloë wat sê, ag, dit maak nou nie saak of Jesus regtig letterlik opgestaan het. Dit kan vir jou 'n simbool wees. Vir jou 'n ervaring wees, 'n mystieke belewenis wat jy het. Daar's beroemde professore in die geskiedenis wat het gesê het. Een van die beroemdstes was 'n Duitser met die naam Rudolf Bultmann. En Bultmann het geglo, dis legendes, die vrouens by die graf. Hy het geglo in die krag van die opstanding, maar dis net 'n ou geestelike ding. Dis 'n ding wat emosioneel met jou gebeur. Bultmann het selfs so ver gegaan om te sê, Paulus in 1 Korintiërs 15, waar hy praat van die meer as 500 aan wie die Here Jesus verskyn het, hy sê, nee, Paulus is verkeerd, want hy probeer bewys dat dit regtig gebeur het. En nou het jy ouens wat Bultmann ook gevolg het, julle sal van hulle ken, in die akademie, wat sê, ag, elkeen kan maar self besluit hoe dit is. Hoor wat sê Paulus nou oor die opstanding? 1 Korintiërs 15 vers 14, as Jesus nie opgewek is nie, dan is ons prediking te vergeefs. Kom ons maak alles toe en ons gaan huis toe. Ons hou op met preek, nommer 1. Nommer 2, as Jesus nie opgewek is uit die dood nie, dan is julle geloof totaal nutteloos. En dan is ons nog allemaal in ons sondes. Vers 19, as ons net in 'n Jesus glo wat in hierdie lewe vir ons moet gee. Nou sê hy, dan is jy en ek die elendigste van alle mense. Kom ons maak die deure toe en ons gaan party. Dis wat hy sê. En dit is wat hy presies sê dan later. Hy sê in vers 30 tot 32, nou praat Paulus en hy sê, as daar nie 'n opstanding is nie, waarom is ons in al hierdie gevaar? Onthou julle ons gesê, Paulus, hoeveel keer, hy is afgegooi by 'n kraans, hy is in die see gegooi, deur al die dinge wat hy gegaan het. Vers 32 sê hy, as ek in Efese met die wilde diere geveg, daar is, julle weet die amfiteaters waar hulle geveg het, julle weet in die vroeë kerk van die eerste martelare, hulle het geglo in die opstanding, en hulle was bereid om te sterf, hulle is vir die leeu's gegooi. En van hulle het hulle die beenderen verbrand en die stof, het hulle in die riviere gaan gooi om 'n bespotting te maak van die christene. Daai christene was bereid om te sterf. Nou sê Paulus, as daar nie 'n opstanding is nie, laat ons eet en drink, want môre sterf ons. Onthou julle daai Land Rover ding? One life, live it. Eet en drink. As Jesus nie opgestaan het nie, kry vir jou. Doen wat jy wil doen. Ek wil vir ons 'n verhaal lees van 'n jong getroude paartjie. Dis 'n paar van julle wat jong getroud is. Hier's 'n paartjie wat onlangs verloof geraak het. En hierdie paartjie is op 'n skip roeping gekry vir die Here te werk. Haar naam is Isabel Keen. En glo die Here het hulle geroep. En hulle begin met die werk. En een dag toes Isabel in trane. En John, haar man, vat haar een kant toe en sê, kom ons gaan gesels. Nou kom ek vertel vir julle wat het daai dag met Isabel gebeur. Isabel se trane het vrylik gevloei. Sy sê, ek dink nie ek sal ooit gewoond raak aan al die vuilheid en die reuke en die luise en die vlooie wat my heeltyd laat juk nie. Selfs wanneer ek weet ek het niks nie.
En die kos is walglik. Dit ruik alles suur en mif. En dit smaak ook so. John sit sy arm om sy vrou en hy vra vir haar, "Is dit al?" Isabel steek haar gesig in haar hande weg en sy gaan voort. "En ek haat die feit dat ek geen privaatheid hier het nie. Dis soos om 'n uitstalling in 'n dieretuin te wees. Die toiletreëlings, dis afskuwelik." Dan volg daar 'n lang stilte. John haal diep asem. Hy sê vir haar, "Stel jou voor hoe die hemel is." Sê hy vir haar, "En kyk op na die blou middaghemel. Alles daar is perfek. Is pragtig. Dis skoon. Dis sprankelend, dis stralend. Daar is geen woorde wonderlik genoeg om dit te beskryf nie, is daar?" Isabel knik haar kop. Maar sy wonder, waar wil hy uitkom met hierdie opmerkings? "Ek dink nie," gaan John voort, "dat iemand ooit so 'n wonderlike plek sou wou verlaat om na iewers vuil en arm en elendig te gaan nie. Maar dit is presies wat Jesus gedoen het. Hy het die wonderlike heerlikhede van die hemel verlaat om as 'n baba aarde toe te kom, om in 'n elendige stal gebore te word, om in 'n gewone werkshuis groot te word, om siek mans en vroue te bedien, selfs melaatses aan te raak en uit te reik na duiwelbesetenis. En dit was nie al nie," gaan John verder. "Hy was in al sy 33 jaar nog nooit, ooit, het hy ooit 'n sonde gedoen nie, gesê of selfs nie gedink nie. En hy is aan 'n kruis vasgespijker en gekruisig om die prys vir ons sondes te betaal. Dis wat Jesus vir ons gedoen het, Isabel. Kan ons nie ons Chinese broers en susters vir hom lief hê nie?" Isabel het haar kop gebuig en deur haar trane heen gebid. "Kosbare Jesus, vergewe my. Dankie dat U die hemel se heerlikheid verlaat het om my siel te red. En dankie dat ons hier in China is. Asseblief, asseblief, help my om hierdie mense lief te hê en om lief te wees om hulle te dien. En asseblief, Here, weerhou my asseblief daarvan om op al die nare dinge te fokus. Daar volg toe 'n lang pause, waarna Isabel toe sê, "En help my om van die varkvet te hou. Dit sal werklik tot U eer wees. Amen." 1 Korintiërs 15 vers 58. Maak jou Bybel oop. By 1 Korintiërs 15 vers 58. En lees dit stadig saam met my. "Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik
altyd oorvloedig in die werk van die Here. Omdat dit so maklik is. Nee. Omdat dit lekker is. Omdat my ma en pa gesê het ek moet glo. Nee. Omdat ek 'n special kick gaan kry en 'n special anointing gaan kry. Nee. Omdat jy weet, Jesus het liggaamlik uit die dood opgestaan. Omdat jy weet dat jy arbeid, jy werk, jy worstel, jy swaar kry in die Here nie te vergeefs is nie. Amen. Here, Jesus se graf is leeg. Dit verander alles. Amen.